Een oggend gedurende 'n kerkdiens sit ek en hoor hoe die Heilige Gees met my praat en vra, het ek al ooit gedink oor die spoed van lig? Ek weet ons leer dat lig beweeg, want wat ons sien as ons na die sterre kyk in die nag, daardie lig het al reeds 'n baie lang tyd terug geskyn, maar ons sien dit nou eers raak. So wat jy sien, het al reeds baie lank terug gebeur. Ek is op die tema van lig die laaste tyd en ek bedink weer hoe Jesus die lig van hierdie wêreld is. Die gedagte kom toe by my op. As die spoed van lig beweging beteken en Jesus is lig, beteken dit mos Jesus beweeg ook. Kyk hoe mooi kom die gedagte toe by mekaar, want Jesus is altyd aan die beweeg in ons elkeen se lewens. Ek begin toe dink oor gebed en hoe God ons gebede antwoord. Kom ons lees wat staan in die woord. Romeine 8 vers 26 en 27. So kom die Gees ook in ons swakheid tot hulp, want ons weet nie mooi waarvoor ons behoort te bid nie, maar die Gees tree self vir ons in met versigtings wat nie verwoord kan word nie. Hy wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, dat hy volgens die wil van God vir die heiliges intree. Psalm 139 vers 4. Selfs voordat ek praat, Here, weet U al presies wat ek gaan sê. Jesaja 65 vers 24. Ek sal vir hulle gee waarvoor hulle bid, selfs nog voor hulle daarvoor gevra het. Terwyl hulle nog besig is om te bid, sal ek reeds na hulle gebed geluister het. Matteus 6 vers 8. Moenie soos hulle maak nie, want julle Vader weet presies wat julle behoeftes is, selfs nog voordat julle hom vra. Die manier waarop lig deur die heelal reis en ons eers lank na dit gestuur is bereik, is 'n perfekte weerspieëling van hoe God se antwoorde op ons gebede reeds in beweging is, nog voordat ons dit besef. God stuur al lank vooruit wat jy nodig het, sodat dit jou kan bereik op die regte oomblik. Hoe wonderlik is dit om te weet, nog voor jy aan jou behoeftes gedink het, was dit al reeds in God se gedagtes. Dat hy al reeds so lank vooruit begin dinge in plek sit het om vir jou voorsiening te maak. Dat hy nooit ophou beweeg nie en alles spoedig laat gebeur tot jou voordeel. Vanaand as ek na die sterre kyk en die lig sien wat deur hulle skyn, gaan ek herinner word aan hoe ver daardie lig moet reis, net sodat ek dit vanaand kan sien. Dit sal my elke nag herinner aan hoe die Here my gebede alreeds beantwoord het, nog voor ek eers 'n gedagte kon hê oor wat ek nodig het. Vanaand gaan slaap ek met 'n dankbare hart, dat ek nie hoef te bekommer oor môre nie, want U het alreeds voorsiening gemaak vir die dag van môre. Dankie Jesus, dat U altyd beweeg in my lewe en dat U die lig is wat my lewe verhelder.